Hierdie program word geborg deur DigiCards. Goeiedag en welkom saam met ons by nog 'n episode van Alles wat mooi is. Ek sit saam met een van my gunsteling skrywers, Julio Agrela, hier so in die wonderlike Hoekville. Dit is verskriklik lekker om met jou te gesels, hoor. Dankie. Al wat my plaas, die alles wat mooi is, want ek is maar 'n half lelike ou. Nee. Jy kan in my woord daarvoor vat, jy is pragtig, binne en Ai. Hy het nou net gesê hy's 'n huishouder. Wat 'n vrou gaan nie dink jy's mooi as ek sulke Dis hoekom ek sulke goed moet doen. Julio, voor ons gesels sê vir my hierdie beautiful spasie was eers die hele huis wat jy gebou het hier. Ja, ek het die eiendom gekoop 26 jaar terug en toe was hierdie wat op ons nou sit onder andere Blackwattle Bos. Tjoe. So toe ek dit laat afhaal, ek het ophou tel nadat ek 70.000 jong boontjies uitgetrek het. Tjoe. En toe het ek die plekkie, toe het ek 'n stoor of 'n skuur hier bo laat opsit. Ja, so hoë dak die. Ja, dus kyk is eintlik maar 'n hophuis, net op steroids. So ek het 'n skuur laat opsit en toe ek en my vrou voltyds hiernatoe trek in 2011 het ons in die onderste ou huis gebly wat jy weet 'n sooihuis is met houtvloere en en toe ons het so ek vermoed so tussen 'n halfuur en 'n 3 kwartier in die huis gebly toe sy sê dis 'n klein bou bo. Okay. Toe bou ons maar bo. Toe bou ek maar ek het nou planne en goed hierdie munisipaliteit en so en dan doen maar ek toe ek die stoor laat toebou en ons het 'n jaar nadat ons ingetrek het, ons het in April 2011 hiernatoe getrek en April 2012 het ons hier ingetrek. En die bistro, want jou seun, jy sê dis meer jou seun se besigheid. Hy woon daaronder of is dit? Hy woon onder hy en sy vrou ja. Nee, ons het 2013 toe kry ek op 'n stadium ek het gaan kuier vir my ma en vriende in Johannesburg en toe ek deur die Karoo ry toe kry ek een van daai wonderlike inspirasie oomblikke net buite Graafrein net toe dog. Ek hou van mense, ek het 'n wonderlike uitsig, ons hou van kos maak. Kos maak 'n restaurant oop. Is jy bly? Toe kom ek hiernatoe, toe sê ek my vrou, kos maak 'n restaurant oop, maar toe soos alle ondersteunende vrouens toe sê sy, is jy van jou kop af? ons weet niks van restaurante nie. Maar ek het 'n vriend, hy en sy oorlede vrou het Big Blue gehad in Melkbosstrand, Willem Smith. Ja. Toe sê ek maar as ek met Willem praat en hy stel belang, maak ons 'n restaurant oop. Toe stel Willem belang, toe maak ons 'n restaurant oop. Nou die gedagte was dit sal net vir Desember 2013 wees en hier sit ons in 2026 en ons is nog steeds oop. Elke Sondag en in Desember, die laaste 2 weke in Desember en die eerste week in Januarie meer gereeld as ons besprekings het. Ons het 'n geweldige loyale kliënte groep wat kom kuier. Ons sover soos Johannesburg, selfs oorsee mense wat ons elke jaar kom ondersteun. Kom besoek. En as die mense nou kom kuier, gesels jy met hulle oor jou skryfwerk? Weet hulle jy is 'n wonderlike skrywer? Ek praat glad nie oor my skryfwerk nie. Ek praat oor die spyskaart. Jy weet ons praat oor die kos. Hulle behoort vir jou te vra oor Zees van Wyngaard, want Zees van Wyngaard, ek wys vir die kykers, is een van my gunsteling karakters wat ooit geskep is in Suid-Afrika. Hy is 'n privaat speler van Springs en as jy nog nie het nie, gaan lees die reeks Zees van Wyngaard. Die 5de boek is op pad. Ja. Vertel ons meer. Man, kom ek stel vir jou so, wat die 5de boek spesiaal maak vir my is 2 goed. Die eerste een is die eerste keer wat ek lirieke geskryf het wat ek met musiek laat opneem het. En raai wie het my musiek vir my gedoen? Ek in my voorreg. Ek is so opgewonde. 3 liedjies van Julia se lieflike gedigte. En dan het ek gister of eergister vir die eerste keer gehoor, ek het van die foto's wat ek van die Art Deco geboue in Springs geneem het, sal in die agterkant van die boek verskyn. Dis opwindend. Is dit nou as jy se kantore kon sy is dan? Ja, wat min mense weet, is dat Springs is die dorp in die wêreld met die tweede meeste laafverdieping Art Deco geboue. En dit is die area waar ek het groot geword in Springs. Ek het die eerste 17 jaar van my lewe was ek 13 jaar in Springs en 4 jaar in Brakpan, maar moet dit nie teen my hou nie. Nee, Brakpan is. Jy weet so ek is verskriklik lief vir Art Deco. Jy kan sien hier's Art Deco sitkamerstelle en boeke oor Art Deco en Art Deco kuns teen die mure. En dis eintlik waar weet toe ek karakter begin soek, toe het Springs in sy Art Deco verlede van my begin uitstaan. So hoe het Zees begin? Vertel vir ons mense wat nou nie weet. Jy is wel bekend, maar vir die wat nie weet. Nee, ek is die welbekendste onbekendste skrywer in die wêreld. Ja, nee, ek verstaan daai een. Nee, ek het regtig in my studeerkamer in die bo gesit en gedog ek moet 'n kort verhaal skryf oor iets anders, oor iemand anders. En ek sit toe in my studeerkamer en ek dink, wat maak ek die ou se naam? Toe dog ek,
Zeus klink vir my nou 'n mooi naam. Sommer so uit die blou. Sommige ja, Dit was nie so rukkie, nee, jy weet ek het gedog ek wil dit met Z begin, maar jy weet jy kan nie ou zebra noem nie dan, ek dink jy mense uitstrepe. And Z's been taken, so En Z's been taken, jy weet. En toe dog ek nou wat maak ek die ou se van, jy weet, toe begin ek Zeus Botha, klink maar vir my nie. Zeus Fourie, klink nie. En toe kom ek by Van Wyngaard en baie mooi naam. toe is dit vir my 'n sterk naam. En jy weet die ou drink wyn, jy weet, soos ek bokswyn. Hy's 'n sterk karakter So, ook, ja. jy weet dit gee hom 'n kans en toe dink ek wat maak Zeus? Wat doen Zeus? Ek het nou 'n naam, Zeus van Wyngaard, maar wat doen die ou? Toe dog ek kan hom nie 'n speurder maak nie want ek het nie genoeg kennis van polisieprosedure nie, maar privaat speurder klink vir my baie lekker. Nou waar sal hy 'n privaat speurder wees? Springs, jy kom maar nou van Springs. Dis hoe die boek begin het. Dis hoe die karakter Zeus van Wyngaard begin het. En nou ja. Nou is dit al die 5de boek. Nou is dit die 5de boek in 5 jaar so. Ja. Dis wonderlik. Ek kry Zeus geskryf. Ek sukkel nog om mense kry om Zeus te lees, maar kry ten minste nou al Zeus geskryf. Nee, Zeus is wonderlik. Wat vir my fantasties van jou reeks is die absolute wonderlike deernis waarmee jy die Suid-Afrikaanse konteks in dit inbring. Mens kan sien jy is 'n deurleefde Suid-Afrikaner. Jy weet wat in hierdie land se geskiedenis gebeur het. Jy probeer nie dit te verklaar of oplossings geen noodwendig daarvoor nie, maar jy beskryf dit baie raak. Wat is sy sekretaresse se naam? Tumi. So Tumi is 'n swart vrou wat nou vir Zeus help en hulle het 'n besonderse verhouding met mekaar. Jy beskryf dis 'n baie wye tipe van publiek wat woon in Springs. Is dit hoe Springs reg is? Ja, nee, absoluut. Is kosmopolities die regte woord of wat is die regte woord? Afrika polities is dalk Afrika ook. Maar dit is Ja, raar. daar's geweldig, jy weet dis maar soos die meeste middedorpe in die res van die land, jy weet daar's 'n klomp mense uit Abal. Daar was tot so 2 weke gelede 'n klomp mense uit Afrika uit. Mense uit die Pakistan, Bangladesh, jy weet in 'n groot mate is vir baie mense is Suid-Afrika nog jy weet 'n gloeilamp wat motte aantrek. Dit is nog steeds 'n land met belofte vir baie mense, Chinese, Pakistanis, Bangladeshis, mense uit Afrika uit. En jy weet 100 jaar terug het dit Jode en Portugese en Grieke aangetrek. Jy weet so Suid-Afrika met 'n Portugese kafee, elke dorp het nou 'n Chinese winkel. Dis maar dieselfde ding. Dis eintlik maar net dieselfde ding met ander nasionaliteite. En ek dink mense moet dit begin raak sien. Dis nie 'n nuwe, dis 'n magneet in die suidpunt van Afrika. Ek bedoel dit het ons voorouders hiernatoe getrek. Dis waar, ja. Okay, dis basies het ons net 'n snoepie hier begin wat ons weer sien toe trek ons sommer hier rond. En nou toe sien die wonderlike stories. Ek glo natuurlik dat Zeus behoort televisie toe te gaan, want ek dink hy's 'n baie opwindende karakter. Waar kom die inspirasie vir elke boek vandaan? Want as ek nou kyk wat ek gelees het, die eerste boek kom sommer hierso in die Suid-Kaap in. Ek bedoel jy het dit hier geskryf. Ja. Vandaar ook die verwysing seker na die area. Ja. Jy weet alles sê mos jy moet skryf wat jy ken. Daar's 'n paar goed van kreatiwiteit en jy mag miskien dieselfde as musikant vind. Daar's 'n paar goed van kreatiwiteit wat jy nie kan verduidelik nie. Ek begin sit en skryf en dan skielik doem daar karakters op en daar begin storielyne ontwikkel. Ek kom baie keer hier met die trap afgestap en sê ek vir my vrou, ek weet nie, ek het nou hierdie stuk geskryf, ek het nie idee waar dit vandaan kom nie. Dit is so asof jy in 'n aar van kreatiwiteit intap in 'n heelal. En dit is miskien die maklikste vir my om dit te beskryf, is die oomblik as ek begin skryf, bestaan ek in 'n ander heelal. En dis dalk hoekom skryf vir my lekker is, want dit maak dit 'n dis 'n heelal van ongelooflike moontlikhede. Maar baie van die goed wat in die boeke gebeur, as ek terugdink na die tyd, dan kan ek dit terugvind na spesifieke mense toe. Jy weet bykans elke karakter, elke storie is geïnspireer deur iemand. Wel nie geïnspireer regtig nie, maar raakpunte. Daar's raakpunte. Ja. Jy weet, kyk hulle sê mos dat mense moet versigtig wees as 'n skrywer in jou omgewing is, want hulle steel met hulle oë en dan verlieg hulle met hulle hande. En dit is wat jy weet onbewustelik. Ek skryf nou maar ernstig van hoe oud is ek nou? 66. So ek het op 61 begin ernstig skryf. Maar ek het sonder dat ek dit bewus was daarvan, dat ek die res van my lewe
mense Net aan die mense voorbeeld. en wat hulle gedoen en gesê het ek gesteel. Ek gaan nie sê is gesteel nie, ek gaan sê is Ja. waarneem en weergee. Nee jong, Dit is mense moet versigtig wees as daar 'n skrywer in die omgewing is. Ons steel by julle. Ek gaan nou opbou praat want hier gaan ek vandag leer, maar ek wil vir jou sê ek is 'n groot fan, soos die Engelsman sê, en ek is opgewonde oor jou 5de boek wat later vanjaar uitkom. Zees van Wijngaard en die Labirinte van Labirinte Monsters. van Monsters, En dit was 'n voorreg vir my om vir jou in dit dan nou 3 gedigte te kon toonset wat ons nou deur die loop van die jaar vrystel. Julle kan regtig uitkyk daarvoor. Ons sal meer inligting gee. Maar baie sterkte met Zees en dankie vir hierdie waarnemings wat jy vir ons op so 'n kreatiewe manier kom weergee het. En dat jy regtig vir Suid-Afrika 'n fakkel oplig met dit, because that's exactly what you do. Baie dankie. Jy dink jy steel, ek dink jy maak dinge mooier en jy kleur dit in en jy spreek goed aan, miskien sonder dat jy eintlik bewus is daarvan. En dit is die getuienis van 'n regte skrywer daai vir my. Ja, jy weet dit Die kunstenaar. ek kan nie gewone liefdesverhale skryf nie. Nie omdat ek nie in die liefde glo nie, maar daar's soveel fasette aan mens wees, daar's soveel fasette aan Suid-Afrikaner wees en selfs 'n Afrikaner wees dat ek dit probeer belig. Absoluut. En ek hoop dis vir my 'n riem onder die hart as mense dit raak sien en raak lees. Jy wil dit raak lees, soek vir Julio Agrella as jy in die hande kan en as jy kan kom kuier in Hoekville, moenie daai mis nie, want hier is baie dinge wat mooi is. Dankie vir nog 'n lekker kuier saam met ons op alles wat mooi is. Dankie Julio. Dankie Petronel en baie dankie van 'n boeregees van Springs af. Net so.